Hoekom raak dokters opgewonde oor die karnivoor dieet? Ek het vandag die tweede dokter gehad wat belangstel in karnivoor en ketovore coaching. Een dokter het reeds coaching by my gedoen. Maar hoekom stel die dokters daarin belang? Want hulle sien die resultate van hulle pasiënte. Ek het so 'n tydjie terug 'n video gemaak oor een van die dokters wat my gebel het en vir my dankie gesê het oor dat ek een van sy pasiënte gehelp het om hulle hoë bloeddruk van ontslae te raak deur die karnivoor dieet reg te doen. Nou hoekom is dit belangrik vir 'n dokter? Baie dokters wil regtig mense gesond maak. Baie dokters het wonderlike gesindhede teenoor hulle pasiënte en hulle wil vir hulle pasiënte die beste raad gee en die beste kans vir herstel gee. En wanneer ons kyk na dinge soos insulienweerstandigheid, dan is dit die nommer 1 ding wat weggevat moet word. Nou jy kan nie insulienweerstandigheid wegvat deur net medikasie te gee nie. Ja, medikasie kan dit beter maak, maar jy kan dit nie 100% wegvat nie. Die enigste ding wat werk om insulienweerstandigheid weg te vat, is deur reg te eet. Minder koolhidrate te eet, minder saadolie te eet, minder suiker en minder stysel te eet. Nou deur die karnivoor reg te doen, kan jy jou insulienweerstandigheid wegvat, jou insulienvlakke afbring en sodoende jou inflammasiemerkers verlaag. Die dokters sien hoe ons karnivoor coaching vriende by hulle uitkom en hulle bloedtoetse verbeter, hulle cholesterol verbeter, hulle inflammasiemerkers verbeter. En ek het al baie terugvoer gekry van die coaching vriende af wat sê, my dokter sê dis reg, gaan aan met die karnivoor dieet. Maar hoekom dan nou nie? Want dit vat jou insulienweerstandigheid weg en al die voedingsstowwe wat jy nodig het, is binne in die karnivoor dieet as jy dit reg doen. Daarom WhatsApp my, ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet. Ek is vandag 7 jaar en 92 dae op die karnivoor dieet. Ek het my eie nie-alkoholiese vetterige lewer omgekeer deur die karnivoor dieet reg te doen. Doen karnivoor dieet reg. As jy die karnivoor dieet verkeerd gaan doen, dan kan jy ook hoë urinesuurvlakke kry en jy kan jou inflammasie behou deur verkeerde produkte te eet wat nie reg is vir jou op daardie stadium nie. Karnivoor is nie net iets op 'n lysie nie. Karnivoor is 'n individuele ding wat jy moet aanpas. Ek maak unieke aanpassings vir elke persoon wat ek coach. Jy kry resepte, jy kry accountability partner in my, jy kry opvoedkundige bootcamps. Ons doen nou die vetterige lewer bootcamp Sondag. Ons doen die vaping nikotien bootcamp eersdaags en ons doen 'n hersiening van die menopause bootcamp ook een van die dae. Ons het nou gister die aanvullingsbootcamp gedoen. Dit word op Google Meet aangebied. Jou notas is in Afrikaans en ons praat in Afrikaans daarso. As jy wil Engels praat, kan jy Engels praat, maar al ons coaching vriende reg oor die wêreld praat Afrikaans. Hier en daar is 'n Engelse een, maar hulle die meeste verstaan Afrikaans. WhatsApp my. My nommer is in die bio. Ek en jy gaan coaching doen op WhatsApp video call. Dis tyd om jou gesondheid terug te claim.